Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Hierdie week se spesiale deurkollekte word opgeneem vir ons gemeente se studiefonds. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit per EFT of kontant betaal. Merk asseblief u bydrae studiefonds. Maandagmiddag om 5:00 word daar koor geoefen by die kerk en woensdagoggend om 10:00 is dit voorbidding. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Koos Niemand en Joanita Norman wat die afgelope week oorlede is. Ons gebed vir hulle familie is dat die Here hulle sal vertroos in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. 'n Baie spesiale dankie aan meneer Gys Hofmeyer, voorsitter van Bediening vir Eiendomme en sy span wat voorgevat het en inisiatief geneem het met die herstel van die kerk se loodglaswerk na die skade wat die windstorm veroorsaak het. Dit het soek gekos om professionele mense te kry wat nog loodglaswerk van hierdie aard doen. Ons waardeer die moeite en die tyd wat hierdie projek geneem het. Baie, baie dankie. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.